Oranje rookwolke hang die afgelope paar dae oor die Kaap en dit lyk nie of die brande binnekort geblus gaan word nie. Boonbehalwe die Bolandse brande het die stad Kaapstad op Dinsdag 29 Januarie ongeveer 23 brande gehad wat hulle moes hanteer. By die provinsiale rampbestuursentrum word tegnologiese hulpmiddels ingespan om met die brandbestryding te help. Op hierdie stadium is dit prioriteit om die 4 groot brande wat huidiglik brand te koördineer en die mense wat daar op die grond is te ondersteun, jy weet wat ook al die versoek is. Hier is verskeie tegnologiese hulpmiddels, jy weet soos die groot skerm wat jy daar so kan sien. Die groot een is basies 'n aanduiding vir 'n presentasie van die brand by Wemmershoek, Franschhoek, en jy weet die geel area is basies die area wat al reeds beskadig is in die brand. Kyk, is nie vreemd om hierdie tyd van die jaar brande te ondervind in die Wes-Kaap nie. Dis deel van die natuurlike proses. Maar die probleem vererger is dat daar nog steeds die ander normale brandladings is soos informele nedersettingbrande, weet gewone struktuurbrande, tipe van ding, so die brandweerdienste se normale aktiwiteite gaan nog steeds voort. Hierdie addisionele las oor hierdie tyd, jy weet, soos jy kan dink, plaas 'n baie groot las of werkslas op hulle huidige bronne. Hierdie werkslas op oormoeg brandweermanne sal nou effens verlig word wanneer brandweermanne van ander provinsies ingebring word. We've just managed to secure funding to bring in another, how many, 10, 12 teams. It's 266 people. That will help to relieve the pressure on the current firefighters and so forth. So it's very important that people do rest. So I think this is crucial that we bring these people in to support the people on the ground so that we can give them their rightful rest periods. The next couple of days, crucial days for us all, I think the right message must go out, the public must work with us. This will be a joint effort to over the next, I think, 10 days will be very difficult. We will have little sleep, but knowing the people from the Western Cape, we will pull through.